Welkom terug by die Groot Ontbyt. Heer jee, heer jee. Nataniël is hier. Ja, Nataniël Kerwe, ons môre, wat 'n voorreg. Goeiemôre my kroon. Môre, dis heerlik. Dis wat jy sê, maar dis vroeg. Om in die middel van die nag by 'n plek op te daag. Ja. Dis, ons het mense hier. Wat? Ek het almal wat ek ken ge-WhatsApp. Niemand is wakker nie, so. Ek is baie bly, so is dit totaal van 4 mense wat weet, ons gaan een show doen. Ja, dit, so. Gewoonlik in die oggend mense wat wakker is, dit is of mense wat by ontbytprogramme is soos hierdie, of polisiemanne, joernaliste of prostituie. Of wat mediese probleme het en nou omgedraai word, verstaan jy? So, hulle gaan nie 'n kaartjie koop nie, dis die groot hartseer van hierdie oefening. Ja, want ons praat oor Afrikaans in Styl. Ons moet praat, geborg deur Finbond, Afrikaans in Styl, die Finbond groep beperk. Afrikaans in Styl is nou eersdaags, dis net, by die Sandbed Arena, dis nie in die Kaap nie. Jy het gesê op 'n advertensie vir Afrikaans in Styl, want jou kostuums is te swaar. Jy kan nie al die pad Kaap toe gaan om die swaar kostuums. Daar's iets in die Kaap aan die gebeur. Niemand vat meer die groot shows af nie. Ek weet nie wat presies. Ek dink in die Kaap, almal is of by 'n wynproe of hulle soek parkering in C-punt, maar hulle gaan altyd soek. Hulle is nie betrokke by iets wat geld kos nie, verstaan? So, dis hartseer. Want as jy Kaap toe begin met enigiets as jy onkoste dubbelt, ja. En hulle die ondersteuning is net die helfte van wat dit hier is, verstaan? Wow. So, ons het Pretoria so niks om na te kyk nie, verstaan? As jy nie Kaap is, jy kyk na 'n wingerd of 'n roemhuis of 'n see plekke. Of 'n berg of iets. Jou keuse is om eers iets gratis te doen en daarna kan jy miskien. So, dis hartseer, want dis nie net ons nie. Ek sien dat al die groot shows hou op om het te doen. Hulle gaan net nie eenvoudig meer Kaap toe nie. So dit is hartseer, maar dit is onbekostigbaar om het in die Kaap. Ek gaan, want ek werk in die theater. Maar om so groot ding, dit is die groot trek is klein teen wat hier moet gebeur as ons wil Kaap toe gaan vir 9 liedjies. Vir 9 liedjies? So, is maar hartseer. Hoor, jy sê jy werk in die theater en jy doen het al vir lang. Hoekom doen jy dit nog steeds? Hoekom is jy in die vermaaklikheidsbedryf? Ek doen per ongeluk, het ek televisie gedoen vir 'n lang tyd en ek is per ongeluk met ander goedjies. Maar toe ek 'n kind was, dan het Sonja Herald en daai ander vrou van Wellington wat so geact het, sy het sulke plays gedoen as Mempie Troukoers kry. Dan speel sy die hele toneelstuk net met 'n mop. Die mop is in die een sien haar man en die ander sien is dit haar tannie se hare en in die ander sien dan kyk ons in die kerksaal en dan kom mense met stik in 'n formulaai dekor en hulle is lewensmoeg en hulle costumes rafel uit. Maar dis vir my die glamouriste ding op aarde, is 'n fisies 'n verhoog. Alles anders, as jy televisie kyk, alles is moontlik of in 'n rolprent. Arnold Schwarzenegger loop in die pad af, die volgende oomblik is hy 'n gebou en dan vlieg hy 'n stukkie. Maar op 'n verhoog, om iets te doen, met karton en lap en 'n lig en 'n kers en jou hande en dit gebeur voor mense. Dis die enigste magic wat daar vir my is. So dis die plek wat my as 'n kind op die platteland die meeste geroer het. Daar was ook sulke verskeidenheidsgroepe. Dis sulke mense met sulke lang hartseer naaltjies, maar almal was kaal bolyf of het glitter gehad en spoeg hulle vuur of gooi 'n kindjie rond en doen goedjies. En dan 'n blaas 'n ballon, jy weet so. Ja. Maar in 'n hartseer lewe om so te travel van dorp tot dorp. Maar dit was ons hoogtepunt van die jare in die kerksaal. Want die kerksaal het my vervul met vrees. Ons het aan kinderkraas behoort en ons het my pa te hout Bybel gemaak wat so groot soos is hierdie ateljee. 'N hout Bybel. Ja, dan het dit 'n spaarbus gleef ingaan, dan moes ons kinders tekste memoriseer. En dan die een wat die meeste tekste uit die Bybel uitken, wen nog 'n Bybel daai jaar. So, dis al wat ek het dit met woorde leer en vrees vir eenself. So, een keer 'n jaar kom iemand met glitter op ons dorp aan en doen 'n ding op daai verhoog. My pa se Bybel is daar net in die wings ingeskuif en dan kom 'n tannie in sing. En dit het my, daar's niks op aarde wat my nog meer geroer het, is daai. Ek doen shows en ek koop elke aand, daar sit een of ander kindjie wat probleme het met sy pa en wat hoop sy skooltyd gaan verby, dat hy en ek gee vir hom 'n oomblik se magic. Want dit het vir my 'n leeftyd gehou.
nie televisie nie, nie movies nie, niks nie. Niks gee vir my die joy van my vrees as ek agter 'n gordyn staan. Ek wil doodgaan, ek huil, gooi op, ek bloei inwendig, ek vra vrae, ek is 100 jaar oud van skok, elke aand betwyfel ek my hele bestaan. En dan stap jy op en dan klap een tannie en die ander se beursie val, maar dan is jy, en dan kom die kolleg, dan kan jy niks sien nie. Ja, ja, nou, as jy bang jy val van die verhoog af. Jy sing nou hier langs die doopvond in een of ander verdwaalde kerk, maar jy, as die lig jou tref, as jy in Hollywood. Jy weet nie wie's voor jou en waar jy is, sê. Dis vir my hier, of baie keer die tannie wil my sien, maar die oom wil nie. So hy wil kom woedend saam. En om 90 minute op 'n voog te staan, terwyl iemand gedwing is om jou na te kyk, is die ongelooflikste gevoel van mag. Ja. Daai vies oom moet nou vir my kyk. En dis daai vies oom wat uitstap en sê, dit was nou eintlik ja, hulle verstik, hy is te woedend, maar dan later is 'n grappie vir hom snaaks, maar hy sal sterf voor hy 'n smile kry. Hy sit net so met 'n beroerte wang daar, so hy wil nie, hy gaan nie wys dat dit vir hom lekker is, sê. Hy sit net daar. En hy sit my fantasties, want ek weet, onder die jas het ek nog 'n rok wat hom meer gaan opsit. So, dit is hoe kom ons dit doen. Dit is prachtig. Nou, Afrikaans en Styl gaan nou kom, en in Afrikaans en Styl het jy ook, jy sê, die mense sê jou nie voor nie. Jy kan doen wat jy wil by Afrikaans en Styl, as 'n kunstenaar. Dit is amper soos 4 konserte in een. Wat gewoonlik is dit mos maar met hierdie groot shows op en af, soos 'n toilet seat. Ja. So, jy wil hê dat 'n kunstenaar, ek kan nie my ding doen met een liedjie nie. Ja. Jy moet vir my, ek moet vir jou vat en insleep en dan sê, hier is my wêreld en nou kyk ons so na jou wêreld en dan gebeur dit en dit en dit. Ja. Geef my 20 minute. So dit is wat ons doen met die kunstenaars. Ons sê, kom ons dink, hierdie jaar dink ons aan groei, ons dink aan vernuwing, innovasie, dis hoekom ons 'n blom grafieke oral sê, want is die begin van lente, en so, dis net in jou agterkop. Ons doen nie 'n woedende show nie, ons sê, dis hoe die wêreld lyk, maar as hoop en goed, en ons meng bietjie in met mekaar, verstaan? Cordelia sê, ek wil nou dit en dit doen, en dink ek, ach nee, dan by alle kant sê, nou kom ons doen dit en so, en as daai ene sing, wil jy dalk bietjie boor om sing, en bietjie so, en so, ons meng bietjie in, ja. Daar is nie regisseur nie, ek is so half hoofseun of hoofmeisie, whoever jy daarna kyk, en dan werk ek net alles uit en kyk ek dit dat allemaal opdaag en smeek hulle om hulle note te ken, en dan doen ons dit dan. So, en allemaal sit in by mekaar se repetities. O, en die gedurende die proses dan ook, dis nie, julle daag hierdie daar op en dan sien jy wat iemand anders doen. Nee, ons spandeer 'n paar dae en is die, ons werk hierdie nag en doen die ligte en Cordelia sit in die gehoor, want sy sing perfect, en ek is nou maar soos 'n mol wat asem soek. So, ek is gespanne, want sy kan alles wat ek doen beter doen, maar ek gaan nie die heiletjie van gee nie. En dan, ek en sy is ook in die competitie, wie sy jas is die grootste. En, so ons kyk wat die ander doen, want jy het nie regtig tyd nie. Ja. En, dis treurig, maar ek gaan nie nou baie shows doen nie, want dit voel vir my soos werk. Ja. Dus ek ontspan nie as ek 'n show kyk nie, ek kyk en dink, genigtig kon julle daai gordyn nie daai anders gedoen. Kon julle nie gordyn gestoom het nie en daar is 'n skewe lig en ek sien 'n koue bottel agter die gordyn en dan word jy hysteries want dit's werk, jy sit en kyk na jou werksituasie. Ja. So hier hoor ek wat doen ander mense. Dis vir ons die opwindendste deel van aan die teaterwerk is voor die tyd. Ja. Dis om jouself bymekaar te sit. Ja. Ja. Staan, as jy is baie dankbaar as die mense kom, maar is eindelijk wat jy al klaar gesien het, daar is net mense wat hoes, by. So, die opwindendste deel is te wyl ons het doen. En kan ons sê, daar aan toe nie, kyk hoe mooi is die pink lig, kom, ja. Ons sit nog 12 op. Daai is my exciting deel. Ons kan nie wag om jou weer op die verhoog te sien, by Afrikaans en Styl, die 9 September. Baie dankie vir julle moeite en tyd, en dankie dat jy op onmenslike uur opgestaan het om hier te wees vanmôre. Dis 'n baie groot plesier. Ek gaan nou my mediese span is buite. Ons sit nou op 'n stretcher. Of is 'n yskas. Jy gaan nou huis toe in die yskas. Ja, of ek gaan nou pause met iets van Finbond. Iewers buite. Iewers. Nou ja. Nataniël. Kiesing. Hy moet net kom kuier. Dis al dis die wêreld pragtig. Wees gerus daar die 9 September by Afrikaans in Styl by die Ontbyt Arena in Pretoria. Nou dat vertensie breek, kuier ons verder.